Goeiemôre, good morning. Nou ja, soos wat ons ouer word, word daaglikse taakies soms al hoe meer uitdagend. Funksionele fiksheid oefen jou spiere om alles saam te werk en verbeter jou vermoë om alledaagse take te doen. Deur algemene bewegings na te boots en so na jou liggaam, jy weet, met hom te oefen sodat daardie daaglikse taakies nie 'n uitdaging hoef te wees nie. Dit fokus op vollyf multigewrig oefeninge eerder as om enige enkele spier te isoleer wat jou mobiliteit, balans en die voorkoming van besering drasties verbeter. Biokinetikus Ineke Ribbens kuier weer vanoggend by ons en sy wys vandag 'n paar funksionele oefeninge. So Ineke, oor na jou. Dankie, Pieter. So ek het vandag vir Marley saamgebring. Sy is my assistent. Sy gaan vir my mooi alles wat ek sê, gaan sy vir julle demonstreer. As daar enigietsie is wat sy verkeerd doen, gaan ons dan nou seker maak ons maak dit reg sodat jy weet waarop om te fokus tydens die oefening. So ek gaan julle vandag saam met my vat hoe 'n struktuur lyk van ons funksionele klasse. So ons begin eers net om 'n bietjie die hartklop op te kry deur hoë knieë en skiet die vingers. Maak seker jy haal asem deur die res van die oefening. Okay, daarna ons gaan dit omtrent vir so 30 sekondes doen. Dan daarna gaan ons begin met rotasies. So jy gaan begin van bo af onder toe, gaan jy alles roteer. So daarso eers begin ons met die nek. Daar is 1 2 3 4 en 5. Dan daarna sal jy die skouers agtertoe rol. 1 2 3 4 en 5 en vorentoe 1 2 3 4 5. Tussenin is daar wel so 'n bietjie strekke, so wat jy nou gaan doen, gaan jou arm vat, oor jou bors sit en hierdie arm toevou. Daar's hy. En jy hou hom daar, rol die gewrig terwyl jy daar is. Daai kant se gewrig 1 2 3 4 5 en dan die gewrig aan die kant om 1 2 3 4 5. Jy herhaal dieselfde met die ander arm. Ons hoef nie nou die ander arm te doen nie. Okay, ons rol die heupe. En ander kant om. Daar sy. Van daar af maak ons meeste gebruik van die stoel ook, so jy kan die stoel bietjie vorentoe skuif. Okay, hou aan die stoel vas net vir ekstra ondersteuning. Nou gaan jy been oplig en hom uitvat. So dit is 'n heuprotasie. Okay, van binne af buitentoe. Okay, doen 5, dan van buite af binne toe. Okay, daar's 1 2 3 4 en 5. Daar's hy. Okay, heel laaste sal ons die enkel rol. So weer eens is die stoel net daar vir ondersteuning. Rol die enkel een kant toe, 1 2 3 4 5 en ander kant toe 1 2 3 4 en 5. Goed, herhaal net dieselfde met die ander voet. Okay, dan gaan ons begin met arms. So, hierdie oefening kan jy staande of sittend doen. Ons gaan hom vir julle sittend, ag, staande doen vandag. Okay, so wat jy heel eers gaan doen, hande mooi opgedraai. Okay, sit een voet voor die ander een. Okay, maak seker jou gewig is mooi in die middel. Skouers teruggerol. Okay, weer eens, moet jy seker maak dat jou rug nie hol gaan daar nie, nê? So, draai, yes, rug moet nie hol daar nie. So, jy trek jou naaltjie en there we go. Okay, dan van daar af gaan jy vir my uittrek so ver as wat jy kan en weer terugbring. Mooi. Okay, en weer uittrek en terugbring. Okay, weer eens, asemhaling, baie belangrik. So jy asem nou in en soos wat jy uittrek, asem jy geleidelik uit. So asem in en geleidelik uit soos wat jy uittrek. Eers as jy uittrek. Ja, so asem in en uit. Daar sy. Okay, ons sal hierdie oefening doen. Dit is vir bo-rugversterking. Op die einde van die dag dra dit by tot goeie postuur. Okay, die volgende oefening wat ons gaan doen, is nekversterking. So weer eens dra dit by tot 'n positiewe postuur. Dit veroorsaak nogal 'n paar laggies in meeste van my funksionele klasse. So hoe dit lyk, is jy druk letterlik jou kop uit soos 'n skilpad en jy trek hom weer terug. Okay, so die hele idee daarvan is om hierdie agterste nekspiere te versterk. So meeste ou mense loop daar. So wat ons wil hê, hierdie spiere moet sterk genoeg wees om jou kop daar te kan hou. Okay, so doen net vir my 5, so daar vorentoe en terug. Daar is 1 en 2 3 4 en 5. Mooi. Mooi. Ek voel dit actually 'n bietjie. Okay, ja, presies. Okay. So die volgende gedeelte waar ons in gaan is bietjie meer onderlyf gedrewe oefeninge. So dit gaan bydra tot beter balans, dit gaan bydra tot beter manier van loop, beter walk movement waar jy byvoorbeeld fisies jou hak toon doen. Okay, so die eerste oefening wat ons gaan doen is net gewone squats. So meeste mense doen dit terwyl hulle byvoorbeeld van die stoel af opstaan. So ons gaan vir julle twee verskillende weergawe daarvan wys. So die eerste een gaan jy op die stoel sit. Okay. Mooi skouers weer teruggerol, hande oor jou bors. Okay, weer eens asem jy in. En soos wat jy opstaan, asem jy geleidelik uit. Dan sy en weer af. Okay, en op. Mooi. En 'n laaste enetjie af. En op. Okay, dis die eerste weergawe. Tweede weergawe is dan nou net 'n gewone squat wat jy doen sonder die stoel wat agter jou is. Okay, so baie van die kere wat mense dit nog moeiliker kan maak, is dat jy die rek om jou knie vasmaak. So maak gou-gou die rek net bo jou knie vas. Asai. Okay. So maak jou voete bietjie wyer oop, skouers mooi teruggerol en jy gaan af en op. Okay, en weer af en op. Perfek. Okay, kan sommer die rek op jou been los. So die volgende oefening gaan ons die stoel skuif. So die stoel gaan daai kant toe kyk en jy gaan daai kant toe kyk. Okay, so draai die stoel. Daar sy. Okay. Nou gaan jy op jou regterbeen staan. Okay. Jou linkerbeen gaan jy optel en weer sak. Optel en sak. Okay, maak seker daai voet bly mooi vorentoe, jou lyf mooi reguit. Daar sy, daar is 2, 3, 4 en 5. En ontspan. Jy kan die stoel weer terugsit, voor die stoel staan. Okay, wat ons tussenin meeste van die oefeninge doen, is ook hoë knieë. Dis net om byvoorbeeld die hartklop bietjie op te kry of as ons nou net 'n bolyf oefening gedoen het, sal ons dan 'n air boxes tussenin sit. So hoë knieë met die rek om jou bene en ons gaan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Perfek. Okay, nou kan jy weer aan die kant van jou stoel staan. Okay, die stoel is weer eens net daar, so dis die balansgedeelte van die oefening. So wat ons eers wil bereik, is dat iemand hulle een voet voor die ander een kan sit en dan van daar so af kan los. So dis die eerste stap van balans wat ons wil bereik voordat ons aangaan na byvoorbeeld op een been staan. Okay, so daarso maak seker jou knie is bietjie gebuig. Mens noem hierdie die tandem staan. Okay, kan die rek eintlik afhaal as jy wil. Okay, van daar so af hou ons dan nou daar vir 30 sekondes. Okay, na dit, as dit te maklik is, gaan jy dan nou op jou tone. So jy is nog steeds daar, maar jy is op jou tone en hou daar vir 30 sekondes. Okay, van daar af gaan mens dan nou, die volgende stap is voete plat en een been staan sonder om vas te hou. Is nogal so baie mense wat dit reg kry. Okay, goed. So dit is wat dit is en dit is hoe ons klas gewoonlik lyk. Dankie dat julle saam gekyk het. Ek sien julle gou-gou weer. Dankie, Eneke en Marley. Dis nou rek en strek op die regte manier, alhoewel daai rek en ek sou nie met mekaar oor die weg kon kom nie. Maar nou ja, kyk, so maklik soos dit. En gaan kyk gerus uit vir Eneke Ribbons as jy bietjie meer wil uitvind oor hoe jy jouself kan lekker loskry en regkry vir die dinge. Maar nou ja, so wat julle kan hoor, is die verkoue in die lug en hy het nou nogals bietjie sy naels by my ingeslaan, maar ja, ek wil amper sê so maklik soos dit, maar daar's altyd 'n manier om hom ook hok te slaan. Jou gesondheid verdien kwaliteit wat jy kan vertrou. Met Gulf Drug Company kry jy bekostigbare noodsaaklike medisyne vir die hele gesin, van pynverligting tot vitamiene en meer. Gulf Drug Company fokus op hoë kwaliteit en internasionale standaarde sodat jy met gemoedsrus kan kies. Besoek gulfdrug.co.za vandag om meer van Pynblok te ontdek en neem beheer van jou gesondheid. Gulf Drug Company, kwaliteitsorg elke dag. En ons gesels net hierna met die tennisspeler Devin Badenhorst oor hoe hy Suid-Afrika se naam in die res van die wêreld hoog hou. Jy wil nie weggaan nie. Dis goeiemôre, good morning. En ons weet sommer jy kuier lekker saam met ons en ons sien vir jou net hierna by die eerste en die beste en die lekkerste.